Alright, so net so vinnige video weer oor die slingervelle. So hier is nou my slingervel wat ek nou my nuwe slingervel wat ek nou so oor die laaste paar dae maklike 100 plus skote al mee gegooi het. So jy kan sien, hy maak keer nog niks. Al wat gebeur het, is die cracker se puntjie het nou lekker ingeloop en nou klap hy baie baie mooi. So wat ek nou wil doen, is om na die 100 skote wat ek nou 'n klompie mooi gladde klippe gegooi het, maar ook 'n klomp growwe wille klippe gegooi het, is my pouch net so bietjie wollerig, net so bietjie liggies, baie min. Maar daar's nie leerskade nie. Wat ek dan gaan doen, is van hierdie maniere aansmeer. Renapur. Koop dit by 'n leerwinkel of enige plek wat leather feed verkoop. Hierdie goeders is awesome. Dis lekker dun en sag. Ek seker daar's maar bietjie beeswax in, maar daar's allerlei ander goeders ook in. So dis 'n wonderlike materiaal. Die blokkie beeswax wat jy saam met jou slingervel gaan kry. Hierdie is nou 'n groot blok wat ek nou gebruik het. Hy was omtrent so lank om 16 slingervelle al mee te wax. So jy kan sien, jy gebruik baie min. So die blokkie wat ek vir elke ou saamstuur, behoort genoeg te wees om vir jou vir baie lank te hou om te mee te wax. So ek gaan byvoorbeeld nou, hierdie is die kant waar die klip uitrol. Vir hom moet jy die meeste aandag gee. Ek begin sommer deur daar die wax. Wat jy doen, is jy vat jou lighter of sommer die haardroër en jy maak die wax deel wat jy wil smeer net so bietjie sag. En dan begin jy daar wax. Ek kan hom nog bietjie meer sagter gemaak het. Maar ek wil nie nou te veel wax op my bedryf kry nie. En dan, ja, vat jy die haardroër en jy blaas vir hom dat hy lekker intrek. En jy doen die agterkant en oralster tot en met daar. Ek het initieel smeer ek 'n bietjie wax hierso, maar dis nie nodig nie. Tot en met daar by die knopies, ander kant die knopies is goed genoeg. Reg rondom, blaas hom dat hy intrek en doen dit die kant ook. Die rede daarvoor is beskerming. Die ander rede daarvoor is om 'n lekker stywe voorste gedeelte te behou. Want dis 'n dubbel paracord core wat daarin is en jy sal sommer sien, baie stywer as die agterste gedeelte is wat enkel paracord is. Dis sommer so papperige toutjies, soos wat mens paracord ken, maar hierdie is 'n hele ander setup. En dit is vir die ooprol. Dit is vir daai perfekte ooprol. Want dis effektiewelik nou 'n taper. Kyk daar. Hy wil sommer reg ooprol en hy wil sommer klap. So ja, dis maar net 'n quick tip op die maintenance van jou slingervel. Smeer jou bees, jammer vir die pink lighter. Ai ai ai, seker mamma se nou wat ek hier in die hande gekry het. Lekker dag, boys.